'n Goeie dag en vandag lees ons Handelinge 18. Kom ons bid net gou eers. Onse Vader, Here Jesus Christus en Heilige Gees. U het aan Paulus gesê, moenie bang wees nie, maar praat en moenie swyg nie, want ek is met jou. Sê dit vandag opnuut aan ons, Here, dat ons nie hoef bang of skaam te wees om oor Jesus se evangelie met ander mense te praat nie. Amen. Net 'n kort inleiding. Aquila is 'n Joodse tentmaker en hy kom oorspronklik uit Pontus, noordkus van die hedendaagse Turkye aan die Swart See. Hy en sy vrou Priscilla het pas uit Rome gevlug en in Korinthe beland. En hulle word Paulus se huisgesin, medewerkers en later leermeesters van Apollos, soos ons in Handelinge 18:2 en 3 sien. Goed, met dit gesê, kom ons lees Handelinge 18 vers 1. Die opskrifie sê, Paulus in Korinthe, daarna in Efese, en dan sy terugkeer na Jerusalem. Vers 1, en daarna het Paulus uit Athene vertrek en in Korinthe gekom. En hy het 'n Jood gevind met die naam Aquila, afkomstig uit Pontus, wat onlangs met sy vrou Priscilla van Italië gekom het. Omdat Claudius beveel het dat al die Jode uit Rome moes vertrek, na hulle toe gegaan, en omdat hy van dieselfde ambag was, het hy by hulle gebly en gewerk, want hulle was tentmakers van ambag. Nou, Claudius was die Romeinse keiser, wat ons nou van gelees het, 41 tot 50 na Christus. Omstreeks in 49 na Christus vaardig hy Claudius 'n bevel uit dat alle Jode Rome moet verlaat. Dis hoekom Aquila en Priscilla skielik in Korinthe is. Hulle moes vlug. God gebruik selfs 'n keiser om sendelinge te verskuif. Hoor jy dit? Dis wat God doen. Aquila was 'n Joodse tentmaker en hy kom oorspronklik uit Pontus, die noordkus van die hedendaagse Turkye aan die Swart See. Hy en sy vrou Priscilla het pas uit Rome gevlug en in Korinthe beland. En hulle word Paulus se huisgesin, ja, medewerkers en later leermeesters van Apollos. Vers 4. En hy het elke Sabbat in die sinagoge gespreek, en Jode sowel as Grieke oortuig. En toe Silas en Timotheus van Macedonië afgekom het, was Paulus ywerig besig om aan die Jode kragtig te betuig dat Jesus die Christus is. Maar toe hulle aanhou om teestand te bied en godslasterlike dinge spreek, het hy sy klere uitgeskit en vir hulle gesê, julle bloed is op julle hoof. Ek is rein. Van nou af sal ek na die heidene gaan. En hy het daarvandaan weggegaan en in die huis gekom van iemand met die naam van Justus, wat 'n godvreesende man was, wie se huis naas aan die sinagoge gestaan het. En Crispus, die hoof van die sinagoge, het met sy hele huisgesin in die Here geglo, en ook baie van die Korintiërs het, toe hulle hom hoor, gelowig geword en is gedoop. Net 'n gedagte hierso. 'n Sinagoge, dit is nie 'n tempel nie. 'n Sinagoge is 'n plaaslike Joodse byeenkomplek, letterlik 'n versamelplek, vir skriflesing, gebed en onderrig. En enige dorp met 10 Joodse mans kon een hê, 'n sinagoge. Paulus begin altyd daar, want dit was die geestelike wifi van daardie tyd van die stad gewees. Vers 9. En die Here het deur 'n gesig in die nag aan Paulus gesê, wees nie bevrees nie, maar spreek en moenie swyg nie, want ek is met jou, en niemand sal die hand aan jou slaan om jou kwaad aan te doen nie, want ek het baie mense in hierdie stad. En hy het daar gebly, 1 jaar en 6 maande lank, en die woord van God onder hulle geleer. Vers 12, en toe Gallio,
goewerneur van Acre was, het die Jode eenparig teen Paulus opgestaan en hom voor die regterstoel gebring en gesê, hierdie man haal die mense oor om God op onwettige wyse te vereer. En toe Paulus sy mond wou oopmaak, sê Gallio vir die Jode, as daar nou enige oortreding of 'n kwaadwillige skelmstuk was, dan sou ek rede hê om julle te verdra, o Jode. Vers 15. Maar as dit oor 'n geskil is, oor 'n woord en oor name en oor 'n wet wat vir julle geld, moet julle toesien, want daaroor wil ek geen regter wees nie. En hy het hulle van die regterstoel weggedryf. En al die Grieke het Sosthenes, die hoof van die sinagoge, gegryp en hom voor die regterstoel geslaan. En Gallio het hom aan niks van hierdie dinge gesteer nie. Nou, net 'n kort gedagte, daarin in vers 12 tot 17, wat ons nou net gelees het. Gallio weier om Paulus te verhoor, en hy noem dit 'n interne Joodse rusie. Sy uitspraak, omstreeks 50 tot 52 na Christus, gee die Christendom vir die eerste keer wettige beskerming onder Romeinse reg. Dis nou 'n baie mooi voorbeeld hoe God werk, nê? En Paulus het dit geweet, want God het dit in vers 9 en 10 vir hom gesê, wees nie bevrees nie, Paulus, spreek en moenie swyg nie, want ek is met jou. Vers 18. En nadat Paulus nog verskeie dae daar gebly het, het hy van die broeders afskeid geneem en na Siria uitgeseil, en saam met hom Priscilla en Aquila. En in Kenchrea het hy sy hoof geskeer, want hy het 'n gelofte gedoen. Kom ons kyk net 'n oomblik na hierdie gelofte van Paulus. Dalk gee dit so 'n bietjie agtergrond. In Handelinge 18 vers 18, dit sê nie presies watter gelofte nie, net dat Paulus een gehad het. Die Bybel gee nie 'n naam nie, maar die besonderhede pas presies by die Nasareer gelofte uit Numeri 6 vers 1 tot 21. 'n Jood het hom vir 'n bepaalde tyd aan God toegewy. En dan gedurende die tyd het hy nie sy hare gesny nie. Hy het geen wyn gedrink nie en hom van dooies weggehou. En aan die einde van die tyd is sy hare afgeskeer as 'n teken dat die gelofte voltooi is. Gewoonlik by die tempel in Jerusalem met 'n offer. 'n Lukasnota. En as ek sê 'n Lukasnota, dan bedoel ek, ons moet onthou dat Lukas en Handelinge is twee dele van dieselfde werk. Dis hoekom ek sê 'n voetnota van Lukas. Hy het sy hare laat skeer in Kenchrea, want hy het 'n gelofte gehou, is presies die taal wat Joodse skrywers vir daardie praktyk gebruik het. Hoekom sou Paulus dit gedoen het? Die identiteit, nommer 1, identiteit. Al was hy apostel vir die heidene, het Paulus homself steeds as 'n Jood gesien. Die gelofte was 'n manier om sy toewyding publiek te wys. Nommer 2, die reis na Jerusalem. Handelinge 18:21 tot 22 wys hy is op pad na Jerusalem om die hare in Kenchrea, die hawe van Korinthe, af te sny, was die afsluiting van die tydperk, waarna hy die voorgeskrewe offers in Jerusalem kon bring. In Korinthe het hy juis baie konflik met die sinagoge gehad. Deur 'n tradisionele gelofte na te kom, het hy vir Joodse gelowiges gewys dat die evangelie nie die wet vernietig nie, maar vervul. So, kortom, die teks noem dit net 'n gelofte. Maar die hare afsny in Kenchrea is die klassieke teken van 'n voltooide Nasareer gelofte. 'n tydelike toewyding aan God wat Paulus geneem het, waarskynlik tydens sy 18 maande in Korinthe.
Vers 19. En hy het in Efese aangekom en hulle daar laat bly, maar self in die sinagoge gegaan en met die Jode gespreek. En toe hulle versoek dat hy langer by hulle moes vertoef, het hy nie toegestem nie, maar van hulle afskeid geneem en gesê, ek moet sekerlik die komende fees in Jerusalem vier, maar ek sal weer na julle terugkom as God wil. En hy het van Efese afgevaar, en toe hy in Caesarea gekom het en opgegaan het en die gemeente gegroet het, het hy afgereis na Antiochië. En nadat hy 'n tyd lank vertoef het, het hy vertrek en agtereenvolgens die land Galasië en Frigië deurgereis en al die disippels versterk, Apollos in Efese en Korinthe. En 'n sekere Jood met die naam Apollos, wat in Alexandrië gebore was, 'n welsprekende man, het in Efese aangekom en hy was magtig in die skrifte. Hy het onderrig ontvang in die weg van die Here, en vurig van gees het hy gespreek en die dinge aangaande die Here noukeurig geleer, alhoewel hy net van die doop van Johannes geweet het. En hy het vrymoediglik in die sinagoge begine spreek, maar nadat Aquila en Priscilla hom gehoor het, het hulle hom by hulle geneem en hom noukeuriger die weg van God uitgelê. En toe hy wou deurgaan na Akaia, het die broeders hom aangemoedig en aan die disippels geskrywe om hom te ontvang. En daar aangekom, was hy deur die genade die gelowiges tot veel nut. En ons sluit af met vers 28. Want hy het die Jode kragtig in die openbaar weerlê en deur die skrifte bewys dat Jesus die Christus is. En net 'n laaste gedagte, as iemand dalk wonder wie is wat hierso. Apollos in vers 24 tot 28 is 'n Jood uit Alexandrië, Egipte, geleerd, welsprekend gewees. Hy's kragtig in die skrifte gewees. Hy ken net die Johannes se doop, maar Priscilla en Aquila neem hom in en lê die weg van God noukeuriger uit. Hy word later 'n groot leraar in Korinthe. En dan Kenchrea, Korinthe se oostelike hawe aan die Saroniese golf, so plus minus 8 kilometers van die stad af. Paulus skeer hier sy hare voor hy see toe gaan, Handelinge 18:18. Caesarea Maritima, die groot Romeinse hawe aan Israel se kus. Paulus land hier na sy seereis van Kenchrea, gaan op na Jerusalem en dan terug Antiochië toe. As jy op die kaart kyk, die blou stippellyn op die kaart wys presies daardie seereis in Handelinge 18 vers 18 tot 22. En net die hartsoë na binne vir 'n gedagte of twee en dan sluit ons af. Paulus sien ons werk met sy hande en sy hart. Is dit hoe ek ook werk, met my hande en my hart? Paulus maak tente en hy preek, dien ek met 'n voltydse hart, al is ek nie voltyds in die bediening nie. Is ek leerbaar soos Apollos? Hy was welsprekend, maar gewillig om te leer. Laat ek toe dat ander mense my reghelp? Bly ek lank genoeg om vrug te sien? Paulus bly 18 maande in Korinthe. Waar gee ek te gou moed op? En ons sluit af met die kort gebedjie. Here, dankie dat U met ons is. Help ons bly, praat en disippels maak vir U, daar waar ons woon. Amen. Toe die wêreld om my breek en die wind in my kom slaan, het U stem soos donder weer vir my gesê, hou net vas. Ek het deur die vallei geloop met my oë op die grond, maar die lig het deurgebreek en my
is nooit alleen nie. Nee, nooit alleen nie. Deur die vuur, deur die storms van die lewe, sal ek staan, want die dra my deur alles heen. Elke berg, elke traan en elke stryd. Jesus, U sal altyd by my bly. Ons sal sing in die donker, van die oorwinning kom. Die graf het leeg gebly, en die koning leef vir altyd. As die nag te lang voel, en my geloof begin bewe,